Hoor broer wat ik zeg. Vandaag als Gods genade. In the age of 12, 11. Die goedes, die meeste van hulle is kapot, hulle is finish. Vandaag as ze mij zien droom, het is een maag. Ons moet dankie zeggen voor de Heer. Vandaag is hulle droom, hulle staan nog. En die goede, hulle sê het niet weer nie. Ek sê in die locatie, hulle preek niet weer van die goede. Waar is die old time day? Waar is die boodskap? Wat de jong meisie sê, maak jou binnen toe. Die sal dood maak die dag en ring in jou vinger aan kom. Maar het kan het niet zijn nie, want die kerk moet vol raak. Because the church is born. Because of what? There's children, they are educated, they are engineers, they are doctors, they are scientists, and they're tied to war. That is why they must be told that listen here, it's a grace, it's a blessing to marry a virgin. Shalom, peace, shalom, amen, hallelujah.